Daar's twee goed in die lewe wat jy nooit vir God vra nie. Eerste ding, jy vra nooit vir God iets wat reeds gedoen het, wat Jesus reeds gedoen het. So Here, ag asseblief, help my ook en maak my gesond. Hy is klaar gesond. Hy het jou klaar gesond gemaak aan die kruis. Die Engelse Bybel sê, ek weet nie wat sê die Afrikaans nie, dis hoekom ek dit nie sê nie. Hy sê, "By his stripes we are healed." Staan daar in Matteus en in Jesaja 53 ook. En net so interessantheid. Die oorspronklike Bybel sê, "By his stripe," enkelvoud, "we are healed." Hoekom? Daar, as ek sê, daar Jesaja 53 praat dit in dieselfde gedeelte. Nou die Hebreëse tradisie was as hulle iemand ja, as hulle hom met 'n wat is hy? Maar hy sweep geslaan het. As dit 2 1 inch is, 'n duim, is 2.5 cm uitmekaar uit is die hale. Dan sit, okay, hier's twee hale, 2.5 cm uitmekaar. So dis two stripes, twee houe. As dit minder is, as die spasie kleiner is, dan het vir hulle getel as een hou. So Jesus se hele liggaam was so geslaan dat dit minder as 2.5 cm spasie was waar dit genees is. Dis hoekom die oorspronklike Bybel praat van stripe, 'n wond. Interessant, hè?